Goeiedag. Nou hier waar julle na hierdie diens luister of inskakel is ons seker in die eerste Sondag op in die lente en ek neem hierdie diens ook op lentedag. So hierdie blom kom uit my tuin, is erediensia wat vir ons ook herinner aan die lente en God wat ook alles vir ons nuut maak, telkens nuut maak, nuwe begin gee. Lente is mos 'n tyd van belofte. En vandag dink ons in ons geloofsbelydenis veral aan ek glo in die Heilige Gees. En die Gees is die een wat ons kom nuut maak en ons lewens vernuwe en mag hy dit ook so doen vandag en elke dag. Nou ons het gister kermis gehad en ek kan nie nou vir julle verslag lewer oor hoe goed dit gegaan het nie, maar ek vertrou dit het baie goed gegaan. Maar wonderlik om ook so te kan saam kuier en saam wees en saam deelneem ook aan die opbou en uitreik van die gemeente en ook in ons gemeenskap. Maar baie dankie vir almal wat meegewerk het. Ek sê baie dankie vir almal wat bestellings geplaas het vir die vleis en dit kom afhaal het en sommer net vir julle meelewing in die gemeente. Nou, ek vra julle om by die afkondigings net te let op ons jeugprogram. Die 18 het ons jeugdiens die oggend 9:00 by die kerk. So bring die tieners en tieners kom en neem deel aan hierdie diens, maar ook volwassenes, ouers. En ons het so 'n paar verjaarsdae, so baie geluk aan almal wat verjaar. Maar kom ons maak dit ons oë toe, dan bid ons saam. O Heilige Gees, Gees van God, wind van God, asem van God. U wat gekom het en God ook is wat teenwoordig is by ons. Ons is vanoggend ook in groot afhanklikheid voor U en vra dat U ook vernuwend in ons sal werk, dat U die woord vir ons sal oopmaak, dat U wat dalk oud en verslete geraak het weer sal verkoop en nuut maak, dat U waar ons dalk moedeloos geword het weer sal nuwe moed en hoop gee, dat U vir ons sommer net lus sal maak vir die lewe wat U ook vir ons gegee het, dat U ons sal nuut maak in ons verhouding met U, met mekaar. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek lees vir ons uit Johannes 16, en ons gaan van vers 5 lees, maar Johannes 16 is ook deel van 'n paar afskeidsgesprekke van Jesus, wat daar in Johannes 13 begin. Johannes 14 praat hy ook oor die Heilige Gees, Johannes 15 van die wingerdstok, so lees maar ook hierdie dele as jy 'n kans kry, besonderse deel in Johannes Evangelie, maar ons lees van vers 5. Jesus wat sê, nou gaan ek na hom toe wat my gestuur het, en toe vra niemand van julle vir my, waar gaan hy heen nie? Maar omdat ek dit vir julle sê, is julle harte vol droefheid. Toch sê ek vir julle die waarheid. Dit is tot julle voordeel dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die voorspraak, die Heilige Gees, nie na julle toe kom nie. Maar as ek gaan, sal ek hom na julle toe stuur. En wanneer hy kom, sal hy bewys dat die wêreld skuldig is aan sonde, en dat die reg aan my kant is, en dat die oordeel al gekom het. Die wêreld is skuldig aan sonde, want die wêreld glo nie in my nie. Die reg is aan my kant, want ek gaan na die Vader toe, en julle sal my nie meer sien nie. Die oordeel het al gekom, want die owerste van hierdie wêreld is klaar vir oordeel. Ek het nog baie dinge om vir julle te sê, maar julle sal dit nie nou kan begryp nie. Wanneer hy kom, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Wat hy sal sê, sal nie van homself kom nie. Hy sal net sê wat hy hoor, en hy sal die dinge wat gaan kom aan julle verkondig. Hy sal my verheerlik, want wat hy van my ontvang, sal hy aan julle verkondig. Alles wat aan die Vader behoort, behoort ook aan my. Daarom
dat ek gesê het, wat hy van my ontvang het, sal hy aan julle verkondig. Nou, ons was nou al by die eerste ek glo in, waar ons aan die geloofsbelijdenis dink, ek glo om God die Vader, en julle ken die julle belijdenis rondom, die Almagtige, die Skepper, en dan ek glo in die Here Jesus Christus, die tweede ek glo in die Here Jesus Christus, dat ons het uitgebrei, ontvang van die Heilige Gees, en dan sy leiding en sy verheerliking, ons het ons die laaste paar sondae daarby stilgestaan, en nou is ons by die derde ek glo in die Heilige Gees. Nou, hierdie ek glo in beteken, hierdie in wie ons glo net, die Vader, Seun en Heilige Gees is die God, aan wie ons lewe vertrou. Net dit waar in 'n mens glo, kan jy ook jou hele lewe aanhang. En God is dan ook in der waarheid al een wat nie verander nie. Ander dinge glo ons aan. As ons dink, ek glo aan die vergifnis van sonde, ek glo aan die ewige lewe, ek glo aan die kerk, die gemeenskap van die heiliges, ek glo aan. Ons kan ook daarby sit, is dit nie so in ons belijdenisskrif nie, ek glo aan die Bybel. Dis alles gawes van God, maar dis nie God nie. Dit kan selfs een bykie verander, of een mens kan ander perspektiewe daarop kry. Dink maar net hoe die kerk nie verander het nie, en die Bybelvertalings met verskillende bewoordinge, daar is iets van een veranderlikheid daarin, maar as daar een veranderlikheid in is, gooi dit nie ons geloof omver nie, wat glo nie daarin nie, ons glo dit in God. Maar waar ons nou by die Heilige Gees kom, is hy eintlik die kortste van al die belijdenisse. Ons sê net, ek glo in die Heilige Gees. En dis al. Dis asof die Heilige Gees so half agter die Vader en die Seun gaan staan. En iemand het iewers baie raak opgemerk en eintlik geskryf daar en gesê, die Heilige Gees is eintlik die skaam een van die drie persone in die goddelike drie eenheid. En dit is nou menslik gesê, maar Jesus het ons gesê, die Heilige Gees gaan nie oor homself praat nie, hy gaan net oor my getuig, hy gaan my verheerlik. So dit is in der waarheid eintlik wie die Heilige Gees is, hy getuig van Jesus, Jesus het van die Vader getuig, hy laat val die lig op Christus wat ook die lig op die Vader laat val. Maar as dit die kortste belijdenis is, wil dit nie sê, dis die minste belangrikste nie, hy is net so God soos Jesus en soos wat die Vader God is. En daarom, en ons glo ook in hom, daarom is dit een wesenlike deel van ons geloof en eintlik een baie belangrike deel en miskien juist nou waar een mens lewe in groot onsekerhede in tye van groot veranderlik is. Ons kan net kyk in die context waaruit Jesus met ons praat hier in Johannes. Hy is bezig met die afskeidsgesprekke, hy is bezig om sy disciples voorberei op die tyd wat hy nie meer fysisk hier gaan wees nie. Gaan een tyd wees van hartseer en verlies. En dit praat toch al met ons ook. En juist vir die disciples gee die Here hierdie belofte van die Heilige Gees, die trooster, om juist in hierdie tyd ook met hulle te wees. En is dit God self wat sy besondere gawes vir hulle gee in die Heilige Gees, in die tyd van afskeid en onsekerheid en verlies. En so, soos ons sê, praat het ook juist met ons in die tyd wat ons lewe tussen Christus die eerste komst en die wederkomst, wat ook baie keer die tyd van dood is, die tye van afskeid, ons lewe gaan maar oor afskeid, oor verlies, maar het gaan ook oor nieuwe dinge, soos wat die Ferdinand Daist ook geskryf het, ons lewe tussen angst en sekerheid. Baie keer is ons lewe in een pendulum amper meer aan die angstkant, maar soms gaan het ook na die sekerheidkant. Maar juist in die tyd wat van veranderlik is, het die Here die Gees, wat hy ook trooster noem,
na ons toe gestuur, om ons by te staan. En as trooster, die Griekse woord is parakleet, beteken dat hy eintlik die persoon van die goddelike drie-eenheid is God, wat by ons staan hierso. En as een wat by ons staan, het hy 'n paar funksies wat die Here hierso ook vir ons noem. In die eerste plek is hy die een wat God teenwoordig by ons stel. Hy is God se teenwoordigheid. Jesus sê, ek gaan weg, maar het is tot julle voordeel dat julle weggaan, want ons gaan by julle kom woon. So deur die Heilige Gees is die Vader en die Seun met ons. Ek kan ons dit ook weet. En is die Heilige Gees dan die een wat ons weer in 'n koneksie, in 'n verbintenis met God stel, maar ook met mekaar. Hy stel ons in verbintenis met God, hy bring God na ons toe. Maar soos Paulus op 'n plek sê, hy is die een wat ons hart se diepste verlangens ken. En ons gebede, ons verlangens, selfs dit wat ek nie eens onder woorde kan bring, wat in my aangaan nie. Hy sê dit bring die Heilige Gees na die Vader voor sy troon en pleit vir ons met onuitspreeklike sigte by God die Vader vir ons. So hy bring God by ons, ons by God, maar ons ook by mekaar. Want ons is allemaal deur die een Gees ook deurdrenk, hoor ons Korintiërs 12 vers, in Korintiërs 12, die een Gees wat in ons allemaal woon, so bring hy ons ook by mekaar. Nou, COVID het ook eintlik iets van 'n diskonneksie gebring. Maar dis die Heilige Gees wat ons na God laat hunker, na mekaar en ons in Christus weer by mekaar bring. As ware uit ons eensaamheid wil ruk in en ons weer wil verbind aan God en mekaar. Maar as trooster, as Heilige Gees, as voorspraak by ons, is hy ook die een wat die wêreld oortuig van sonde. En hy noem die sonde ook. Hy sê, die sonde is dat julle nie glo nie. Dit was waar in Jesus' tyd, hulle wat Jesus gekruisig het, hulle het in die Seun van God geglo nie, maar so eie aan ons wêreld wat eintlik voor COVID tyd, ons het ons heeltyd probeer afgrens teen seer en siekte en dood, eintlik ontkennend daarby verby geleef, het hierdie hele tyd eintlik ons diepste seer en nood kom bloot lê. En doen hy dit ook met ons en wys die Gees ook vir ons dat dit gaan ook oor 'n ongeloof in Christus, dat ons Christus nodig het. En so as Gees van waarheid is hy dan die een wat die lig op Christus stel. Wat as ware soos 'n spotlight, 'n kollig, gooi hy die lig op Christus en laat hy ons Christus sien. So die Gees bring nie eintlik nuwe dinge nie. Jesus sê, hy kom van my getuig. En hy kom herinner julle aan dit wat ek vir julle gesê het. En dit wat nog gaan kom, gaan hy julle vertel. Dit wat kom en gaan gebeur in Jesus se lewe en hierso sou dit gewees het, Jesus se kruisiging, sy opstanding, sy hemelvaart. Hy sê dit aan die disippels kom vertel en vertel dat die oorwinning behaal is, dat die oordeel reeds plaasgevind het in Jesus Christus. Kom getuig die Heilige Gees van Christus in ons lewe en wek hy ook dan sekerheid. Sekerheid van ons kindskap, sekerheid van wat Christus vir ons gedoen het. Hy is die een wat ons voortdurend herinner aan die Here Jesus Christus se verdienste vir ons. En so kan ons dan ook werklik waar deur die Gees bevry leef as kinders van God. Bevry van die swaard van die oordeel oor ons koppe. Kan ons nuut gaan leef in Christus, in God se lig. Ja, kom ons asem die lewe van die Gees in, van die nuwe lente wat hy ook wil bring in ons lewe. Kom ons gaan lewe
nuut en bevry as kinders van God, mense in wie God woon. Amen. Kom ons bid saam. O Gees van God, dankie dat U ons stel in die Here Jesus Christus se lig, in die lig van sy oorwinning, in die lig van die bevryding wat Christus gebring het. En gee dat ons ook werklik waar ook in daardie vryheid sal gaan leef. Here, baie dankie vir 'n kermis, vir 'n saamwees as medegelowiges. Dankie vir hulle wat ook Sondag, vandag ook hulle geloof kom bely en lidmate word by ons kon aansluit. Ons dankie daarvoor. Ons bid vir ons omgewing, ons wêreld, ons land. Ons bid dat U ook weer reg en orde, nuwe lewe sal bring in ons land. Ons bid vir ons leiers, dat U vir ons ook leiers sal gee wat U ken en U wil ook uitleef. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Goed, ek wens julle dan ook 'n geseënde week toe en die genade van die Here Jesus, die liefde van God en ook sy teenwoordigheid mag hy ook by julle wees. Amen.